Goeiedag. Jesus moes toe ook aan die see van Galilea in 'n nie-Joodse gebied inbeweeg het. Die gebied van die Geraseners of Gadareners, soos wat hulle in die ander evangelies genoem word. Hiervan is die trop van amper 2000 varke 'n aanduiding, want varke was onrein diere vir die Jode. Jesus beperk sy evangelieboodskap nie net tot die Jode nie, maar dra dit ook uit na die ander volke. In hierdie verhaal van die duiwel wat bevark is en die varke wat beduiwel is, openbaar Markus hom as 'n meesterlike storieverteller. Dis heel wat langer en bevat baie meer detail beskrywings as waaraan ons gewoond is. Sy beskrywing van die besete man wat sy kettings losgeruk en sy voetboeie stikkend gekap het, en daar tussen die rotsgrafte en op die berge homself al skreeuende met klippe geslaan het, kan net so goed uit 'n Hollywood zombie fliek uitkom. En die ironie van die duiwels wat Jesus probeer ontsnap deur in die varke in te vaar is werklik komies. Want toe die varke beduiwel word, het die duiwels eintlik hulle self bevark en die hele ou spulletjie duiwel die kraanse af en versuip in die see. Maar eintlik is dit 'n hartseer storie. Maar die ergste is dat die mense van die dorpie hulle self bevark het, as ons nou die sinspeling verder kan gebruik. Om die varke te verloor was seker vir hulle in skade, maar toe hulle Jesus ook verloor het, het hulle skade onberekenbaar geword. Die grootste hartseer is dat hierdie dorpsmense meer oor die varke bekommerd was as oor Jesus. Ongelooflik. Hulle jaag hom sommer weg. Iets ernstigs het met hulle skale van oordeel verkeerd geloop. Want hoe kan jy 'n paar varke teen Jesus opweeg? Tog het hulle dit gedoen. In Jesus te lig bevind. Wat 'n fout. 'N mens kan jou kop skud of hulle kritiseer, maar ons moet oppas. Ons skale werk baie keer nie anders nie. Kyk mooi. Dit was 'n besluit oor hulle alledaagse lewens wat daardie mense moes neem. Wat is die belangrikste? Geld in die sak of 'n keuse vir Jesus? Gewildheid by mense of by Jesus? Lang ure se werk in jou besigheid op soek na sukses of die ontwykende potte vol goud of tyd saam met jou gesin wat Jesus vir jou gegee het. Die dinge hoef nie noodwendig te bots nie, maar as dit bots, moet ons skale reg wees. Jy moet weet wat die swaarste weeg en daarvoor kies. Dis dalk 'n goeie plan om jouself die tyd te gun om jou skaal reg te hou. Sit alleen en dink na oor jou lewe. Wat vir jou belangrik is. Wat en waaraan jy jou tyd spandeer. Hoe jy jou gesin behandel. En weeg dit dan. Het jy in al hierdie dinge Jesus weggejaag of hom by jou lewe ingenooi? Kom ons bid saam. Here Jesus, bewaar ons daarvan dat enige iets vir ons swaarder sal weeg as U. Dankie dat U ons toelaat om ook baie ander dinge in die lewe te doen en te geniet, solank as wat ons net vir U die eerste plek in ons lewe gee. In Jesus se naam. Amen.